Mense verloor hul rigting stadig, terwyl die waarheid stil wegval. Die nag word donker oor die wêreld en baie harte raak koud, maar diep binne die ou Bybelwoorde leef die antwoord steeds behou. Ons het vergeet om neer te buig, vergeet om weer sy stem te hoor, maar God roep steeds deur die stilte, soos donder wat deur die hemel spoor. As ons terugkeer na ons God, as ons weer leer om te bid, en my volk, oor wie my naam uitgeroep is, as hulle hulp verootmoedig en bid, as hulle my aangesig soek in die donker, sal ek laat hoor van my hemel, en ek sal hul sondes vergewe, en ek sal die boer se land genees. Wanneer boerharte terugkeer na God, sal sy waarheid weer deur die donker breek. Ons voorvaders het dit verstaan, wanneer storms oor die vlakte slaan, dat sonder God geen volk kan staan nie, geen mens alleen deur donker kan gaan. Nou soek mense antwoorde oral in die wêreld se leë geraas, maar vrede sal nooit daar gevind word waar die waarheid. Die winter van 1901 was buitengewoon koud. Die sterftesyfer in die konsentrasiekampe was die hoogste ooit. Die verwoesting van plase en baie dorpe onder die beleid van verskroeide aarde was byna volkome. Net die merkwaardige wilskrag van 'n handjievol onversetlike Afrikaners het die stryd teen die Britse oormag aan die gang gehou. Maar die moedverloorders het al meer geword. Duisende het oorgegee. Hulle het as hensoppers bekend gestaan. Uit die groep was daar diegene wat 'n drastiese stap verder gegaan het en by die Britse magte aangesluit het. Hulle is die Joiners genoem. Die stryd het al hoe meer ongelyk geraak. Die verbittering en afskie van die bittereinders teenoor die verraaiers het diep gesny. 'n joiner en 'n medewerker en 'n verklikker is laer as laag en die skuim van die aarde beskou. Aan die einde van Julie 1901 ontvang Leah Sophia Koch, gebore Brits, 'n hartverskeurende tyding. Haar joinerman Henrik Koch en haar 4 joinerbroers is deur die boere gevang en op grond van hulle verraad gefusilleer en in een graf begrawe. Reeds gedurende die tweede helfte van 1900 het die welvarende Britsbroers van die plaas Skurwepoort in die Wakkerstroom distrik die wapen neergelê en om Britse beskerming aansoek gedoen. Hulle was aangetroude familie van die baie ryk Frederik Wilhelm Koch. Ook die Koch-familie het afvallig geword en hulle dienste aan die Britte aangebied. Hulle is deur die Britte bewapen en het hulle basis in hierdie huis en buitegeboue ingerig op Frederik Koch se plaas Rooipoort naby Volksrus. Hulle het bekend gestaan as Koch's Lager of Surrendered Burgers en het in 'n semi-militêre hoedanigheid opgetree. Op Rooipoort is groot veetroppe aangehou wat aan die Britse mag op Volksrus gelewer is. Die volle omvang van hierdie groep se dade van verraad is nie bekend nie. Nietemin is daar in die argief in Pretoria genoegsame inligting om 'n betroubare weergawe te gee van wat finaal aanleiding gegee het tot die Koch en Britsmans se tragiese einde. Op 22 Julie 1901 is 'n afdeling burgers van die Wakkerstroom Kommando gestuur om met die verraaiers af te reken. 'n Vergeldingsmag van 25 burgers het 'n aanval op die plaashuis geloods. Twaalf van die afvallige mans en hulle vrouens en kinders was hier saamgetrek.
Van die mans het wag gestaan in die kraal naby die huis. Hulle het die naderende boere gewaar, alarm gemaak en almal het na die huis gevlug. In die daaropvolgende geveg het chaos losgebars. Een van die Britsbroers is gewond en die leier, Frederik Wilhelm Koch, is noodlottig getref. Uiteindelik moes die verraaiers oorgee nadat die huis aan die brand gesteek is. Dieselfde nag het die burgers 9 gevangenes saam met hulle geneem na die plaas Baltrasna, oos van Amersfoort. Op donderdag 25 Julie, slegs 3 dae na hulle gevangeneming, word hulle deur 'n krygshof verhoor. Vanweë die feit dat in die guerrilla-fase die boerekommando's haastig moes rondtrek van die een punt na die volgende, is dit te verstaane dat krygsrade so spoedig as moontlik afgehandel moes word. Daar was ook nie geriewe om gevangenes aan te hou, om hulle in aanhouding te hou en so met hulle saam te neem nie. Die verhoor het in die voorhuis van die opstal op Baltrasna plaasgevind. Al die aangeklaagdes is aan hoogverraad skuldig bevind. Van die lede van die krygsraad was aangetroude familie van sekere veroordeeldes. Hendrik Koch en 4 van die Britsbroers word die doodstraf opgelê, terwyl die ander tot lyfstraf gevonnis is. Daar is gelas dat die vonnis die volgende oggend voltrek moes word. In wat 'n angswekkende wintersnag moes gewees het, is die veroordeeldes in 'n buitegebouetjie wat hier gestaan het onder strenge bewaking aangehou. 'n Graf vir die verraaiers is buite die ringmuur van die Groenewald familiebegrafplaas gegrawe. Kort na 11:00 die oggend is eers 3 Britsbroers gefusileer. Daarna is Hendrik Koch en die 4de Britsbroer, Okkert, tereggestel. Die tereggesteldes en die lede van die 4 peloton het voorheen almal aan dieselfde kommando van Wakkerstroom behoort. Die enigste van die Britsbroers wat die teregstelling vrygespring het, Martinus, het kort na sy vrylating aan die Britse magte meegedeel dat hy buite die gebouetjie gestaan het toe die teregstellings plaasgevind het. Hy moes doelbewus wegdraai om nie die dood van sy broers te aanskou nie. Die tragedie is verder verdiep deurdat die plaas Baltrasna se eienaar, Wessel Groenewald, getroud was met Sannie Brits, 'n suster van die Britsbroers. In haar huis word haar broers verhoor en naby die huis tereggestel. Sy was buite haarself van verdriet toe die skote geval het. Na 110 jaar is die huis nog daar. Die rolspelers lang al nie meer nie. Die obelisk wat op die graf opgerig was, word elders bewaar en 'n omgevalle boom bedek nou die graf. Die oorskot van Hendrik Koch is later opgegrawe en in die familiekerkhof op die plaas Driefontein herbegrawe. Sy vrou Lia het 'n grafsteen daar laat oprig. Die vader, Frederik Wilhelm Koch, wie vroeër op Rooipoort doodgeskiet is op sy plaas Daggakraal begrawe. Ook sy grafsteen word elders bewaar. Sy weduwee se verbittering blyk duidelik uit die woorde op die grafsteen. Onskuldig doodgeskoten. Dat duisende Afrikaners hul rug op die vryheidsstryd gedraai het deur na die Britte oor te loop, is grootliks na die oorlog verswyg. Selfs 73 jaar na die oorlog, in 1975, gee die minister van nasionale opvoeding, senator J.P. van der Spy, opdrag dat sekere leers wat die name van verraaiers bevat van die publiek en navorsers weerhou word en dat dit eers in die jaar 2000 beskikbaar gestel word. Vir al die teregstellings van verraaiers was 'n taboe onderwerp. Afrikaner nasionalisme het jaloers oor die verlede gewaak en vernederende skandkolle soos verraad is onder die mat gevee. Al wat ek kan aflei was, en dit is ook maar wat my pa vir my oorgelewer het, is dat dit groot skande was. Hy het blykbaar net een foto van die oupa grootjie van my gesien en was 'n baie mooi foto wat in die huis van
een van sy dogters gehang het. Maar verder was dit toegemaak. Ek dink dit was omdat hy as 'n verraaier beskou was deur die hele familie en niemand wou eintlik daaroor praat nie. Hulle was skaam geweest. Kyk, jy het mense gehad wat oorgee. Jy weet wat geheens op het. Maar dat baie van hulle het op hulle plase gebly. Jy sien. En dan het jy die bitter einders gehad. En hulle het neergesien op die mense wat hensoppers was. Jy weet, en op hulle plase gebly en dit. Dit was 'n lelike tyd geweest. In my soeke na die gebeure het dit ontwikkel in 'n merkwaardige reis, waarin vele tasbare bewyse van daardie veelbewoë tyd gevind kon word. Dikwels kon daar op dieselfde weg gewandel word, waar die veroordeeldes tereggestel is en ook 'n laaste rusplek is, waar vandag nog grafstene met aangrypende en aandoenlike inskripsies te vind is. Die reis op die somber spoor van verraad en vergelding begin reeds in 1880. Tydens die Eerste Anglo-Boereoorlog word 2 boereverraaiers tereggestel. Hier waar die Paardekraal monument vandag in Krugersdorp staan, pleeg 2 burgers van Potchefstroom, Hans van der Linden en Christian Voigt, verraad gedurende Desember 1880, wanneer hulle namens die Britte teen vergoeding op die boere spioneer. Die boere het hier in 'n volkssaamtrek vergader ten einde in die geheim vir die komende oorlog teen die Britte voor te berei. Op 16 Desember 1880 word die eerste skote van die Transvaalers se onafhanklikheidsstryd teen die Britte op Potchefstroom gevuur. Die boere neem 'n aantal Britse soldate en burgerlikes gevange. Die 2 spioene van der Linden en Voigt word ook betrap. Inkriminerende dokumente word gevind, onder andere die eed van getrouheid aan die Britse koningin, soos deur van der Linden afgelê was. Op Oujaarsdag, 31 Desember 1880, word van der Linden deur 'n krygshof van 22 lede eenparig aan hoogverraad skuldig bevind. Hy word ter dood veroordeel en om 4 uur dieselfde middag sterf hy op die walle van die Mooi rivier voor 'n vuurpeloton. Hans van der Linden is die eerste Afrikaner wat deur sy eie mense op die wyse tereggestel word. Christian Voigt het onder valse voorwendsels sy dienste as medikus aan die boere aangebied. Hy word op 6 Januarie 1881 verhoor en, soos van der Linden, vroeër aan hoogverraad skuldig bevind en nog dieselfde middag sterf ook hy langs die Mooi rivier voor 'n vuurpeloton. Met die boere se oorwinning tydens die slag van Majuba op 27 Februarie 1881 herwin die Transvaalers hulle onafhanklikheid. Dit was 'n groot stimulus vir die ontwikkeling van Afrikaner nasionalisme. Maar die verraad en teregstelling van der Linden en Voigt was maar net 'n voorspel tot die grotere omvang van die verskynsel wat Afrikaners gedurende die Anglo-Boereoorlog van 1899 tot 1902 sou tuister. Die perderyter regs op die voorgrond is die voormalige boeregeneraal Andries Cronje, wie nie net sy rug op die vryheidsstryd gedraai het nie, maar die leier en stigter geword het van die berugte Joiners Korps, die National Scouts. 'n Afdeling van die Joiners Korps verskyn agter hom. Nog 'n voormalige boeregeneraal, Piet de Wet, die broer van die legendariese generaal Christian de Wet, het in die Vrystaat teen sy landsgenote gedraai en daar 'n leier van 'n afdeling Joiners geword. Wat het hierdie 2 leiers en duisende ander Afrikaners beweeg om die wapen teen hulle volksgenote op te neem? As mens nou die verskynsel van verraad met 1 woord moet saamvat, dan is dit eintlik eie belang. Diegene wat tot verraad oorgegaan het as individu besluit, wat is vir my die beste? Hoe gaan ek die oorlog oorleef? Hoe gaan ek die beste moontlik bewerkstellig vir my na die oorlog? En hier's 2 kategorieë. Aan die een kant die mense wat in elk geval hulpbehoevend was, as bywoners op plase gewoon het, wat nie self baie besit het nie, en dis
as hulle in die oorlog betrokke sou raak, in elk geval met min middele die oorlog sou betree. So hulle het min gehad om te verloor, maar waarskynlik gevrees vir hulle lewe. En aan die ander kant het mens welvarende boere met groot plase en eislike veekuddes en lieflike gesaaides, wat ook dit alles kon verloor. En dan broer en seun en swaar bymekaar gemaak het as 'n groep om dit te probeer beskerm. Maar dit is eie belang. So mens moet ook aanvaar dat die invloed van familie, van persone wat gesag in 'n gemeenskap gehad het, ook 'n rol kon gespeel het, maar uiteindelik is die finale besluit, wat gaan ek beskerm en wat gaan ek wen? My oupa Grootjie was deel van die Morley Scouts. En hulle was blykbaar maar nou nie 'n goeie bende gewees nie. En die boere, hulle het by die boere mos vee geneem, perde en goeders, en dan aan die Engels, die Britte verkoop. En so het hulle dan nou weer inkomste gekry om van te lewe. Ek dink dit was ook 'n baie swaar tyd daai, want dit het hier in 1901 gebeur. Is nou net voor die oorlog ten einde geloop het. As rede vir hulle verraad het Joiners dikwels aangevoer dat hulle die Britte wou help om die oorlog gouer te beëindig en sodoende die skade te beperk. Ons staan nou hier by die graf van my oupa Grootjie. In lewe was hy generaal Piedewet gewees. As jong man het hy regtig geveg vir sy volk se vryheid. Maar soos wat die oorlog gevorder het, en soos wat hy ouer geword het, het hy besef dat dit waarvoor hulle beklei, nie die prys werd is wat hulle betaal as volk nie. Ek dink hy het goed gedink oor die boereoorlog. Hy het mos nou daaraan deelgeneem en hy het gesien waarheen gaan dit. En my pa sê hy het toe nou met oom Christian daaroor gepraat en gesê dat kyk, dit is soos dit, maar dit is soos dit ook in baie van die boeke geskryf staan, dat sy woorde was, my pa het eintlik gesê, sy woorde was, nou gaan ons teen ons eie vrouens en kinders begin veg. En dis tyd laat ons oorgee, die Engelse magte is te oorweldigend. Ons sal nooit teen hulle kan wen nie, en dis beter dat ons nou die einde aan die oorlog maak, voordat dit te ver gaan, voordat daar te veel skade gedoen word, en natuurlik om Christian het toe nou nie saamgestel. Wanneer die verraaier se optrede suiwer juridies beoordeel word, was dit sonder twyfel hoogverraad. Die uitgangspunt dat die bittereinders onnodiglik 'n verlore stryd verleng het en daarmee die smart en lyding in die konsentrasiekampe vererger het, is onhistories. Dit is tog logies dat die konsentrasiekamp en die verskroeide aardebeleid deur die Britse magte geïmplementeer is en nie deur die bittereinders nie. Teen die einde van die oorlog het die absolute vernietiging van plase, van mense lewens, geweldige wrok ontketen onder diegene wat oorleef het. Een van die groot probleme met verraad was ook dat van daai verraaiers in die konsentrasiekampe besoldigde betrekkings gehad het. Hulle was van die polisie in die konsentrasiekampe en hulle het baie meer hardhandig gewerk met die vrouens en die kinders as die Engelse self. En daai haat wat teen hulle ontwikkel het in die konsentrasiekampe was eintlik iets wat gelyk het na iets wat nooit uit die gemeenskap verwyder sal word nie. Die minagting waarmee die bittereinders die Joiners beskou het, word verwoord in die volgende gedig wat op anonieme kaartjies aan Joiners en hulle familielede gestuur is. Verraaiers, monsters, vloek van die aarde, vernederde skepsels van die natuur. Mag God se wraak wat u tot nou toe gespaar het, u deur helse vuur verdelg. Daar was 'n groep gewetenlose Joiners wat die oorlogsomstandighede misbruik het en hulle aan verskeie wandade skuldig gemaak het. Selfs moord op hulle voormalige volksgenote, molesterings van boerevroue, enige plunder en dergelike ander gevalle. Vir hierdie groep
was daar geen morele verwytbaarheid nie. Van hulle was lede van 'n Britse korps wat bekend gestaan het as Wellington's Heidelberg Volunteers. Hulle teiken was dikwels vroue en kinders wat voor Britse kolonnes uitgevlug het. Tydens 'n aanval op 'n voortvlugtende vrouelaar is van die joiners deur 'n boerekommando in digte mis gevange geneem toe hulle teen 'n draadheining vasgejaag het. 2 van hulle was Pieter Bouwer, 'n onderwyser van Heidelberg, en Adolf van Emmenis, 'n jong boer van die plaas Witpoort. 2 is in die perdestalle op die plaas Hartbeesfontein naby Barnardskop verhoor. Hier waar ek nou sit, reg agter sien julle die oorblyfsels van die perdestal, waar die 2 joiners van Emmenis en Bouwer verhoor is, nadat hulle op beerlagte in 'n geveg gevange geneem is. My oupa Roots het verskeie kere vir my vertel, terwyl ons hier verbyry, presies wat hier gebeur het. Hy was lid van Heidelberg Kommando, asook my oupa Grootjie en nog 3 van my oupa se broers. Bouwer en van Emmenis is aan hoogverraad skuldig bevind en terwyl gewag is dat die vonnis bekragtig moes word, is hulle in die tronk op verlies aangehou. Op 24 Augustus 1901 is hulle vir teregstelling na die plaas Rietfontein geneem. Die teregstelling was vir die aanwesige burgers baie traumaties. Die veroordeeldes was aan hulle goed bekend en selfs aan sommige verwant. Bouwer, 'n onderwyser, het vir byna die helfte van die jong burgers op een of ander tyd onderwys gegee. Die ervaring moes blywende psigiese letsels gelaat het. By die verlate graf van die 2 verraaiers is daar byna 30 jaar later 'n bizarre naderdraai wat net onderstreep watter langdurige minagting daar vir verraaiers was. Die grafte hier aan my linkerkant, hierdie hoop grond wat toegegroei is onder bossies, is die grafte van die 2 joiners van Emmenis en Bouwer. Die graf hier wat toegebou is met sandsteenklippe, is die graf van Koot Bierman, 'n jong man uit die omgewing wat in 1930 sy eie lewe geneem het. Omdat hy sy hand aan sy eie lewe geslaan het, is hy geminag en langs die verraaiers begrawe. Die verskriklike wreedheid, die tragiek en trauma van verraad, kry wesentlik gestalte deur gebeure op Hoopstad in die Vrystaat op 29 Oktober 1901. My oupa was veldkornet Gert Daniel Jacobus Wessels van die Boshoff Kommando. Gedurende die oorlog het hy opdrag gekry om as bevelvoerder van die 4 peloton op te tree om 4 joiners op Hoopstad tereg te stel. In hierdie ou kruithuis aan die weste kant van Hoopstad is die 4 joiners, die 2 Coetzee-broers, Wasserman en De Bruin, aangehou voordat hulle tereggestel is. Van hier is hulle vervoer na die plek van teregstelling met 'n ou perdewaantjie. Die 2 Coetzee-broers se vader was teenwoordig tydens die teregstelling op Hoopstad. Op hierdie plek, nie ver van die kruithuis, is die 4 joiners deur 'n 4 peloton bestaande uit 12 burgers onder bevel van veldkornet Gert Wessels van die Boshoff Kommando tereggestel. Oupa het vir my gesê dit was die swaarste dag van sy lewe. Ek het hom nie geken as 'n emosionele mens nie, maar dan het die trane uit sy oë geloop. Hulle is ook hier begrawe. Daar's geen grafstene nie. Net verspreide klippe as 'n herinnering tot hulle nagedagtenis. Op hierdie spesifieke plaas waar my skoonpa groot geword het, het hy vir my uitgewys dat dit wel die plek is waar die verraaiers begrawe is hierso. En die 2 Coetzee-broers se familie het in die laat 40er jare hierheen gekom om te kon kyk waar hulle begrawe is. En dit is die plek waar hy vir hulle uitgewys het waar hulle wel begrawe is. 'n Oud stryder het later in sy herinneringe genoem dat die vader Nicolaas Coetzee die gebeure te aaklig gevind het om te aanskou. Die Coetzee-vader verloor nie net sy 2 seuns voor die 4 peloton nie, maar later sterf 4 van sy ander kinders en sy vrou in die konsentrasiekamp op Brandfort. Maar ook vir die lede van die 4 peloton eindig die trauma nie daar nie. Ek was nog te jonk om te besef hoe diep hierdie swaar seer
oupa geraak het deur sy hele lewe. En die mense wat daarbey betrokke was, die mense aan weerskante, van die verraaiers se kant en van die mense wat moes skiet, die verraaiers moes skiet, hulle het met daardie pyn die res van hulle lewe saamgeloop. En teen daardie agtergrond moes 'n volgende geslag weer grootgemaak word. Tydens die guerrilla-fase is krygshowe op 'n ad hoc basis te velde saamgestel. Die Wolmaranstad se krygshof was 'n meer permanente hof. Omdat die dorp nie langs die spoorlyn geleë was nie, is dit nie permanent deur Britse troepe beset nie en kon die Republikeinse magte hulle regspleging van daar beoefen. Die krygshof het sporadies tot aan die einde van 1901 sake verhoor. Besonderhede van 89 sake wat gedurende 1901 deur die Wolmaranstad se krygshof afgehandel is, het in die argief in Pretoria behoue gebly. Dit was ook die krygshof wat in die meeste gevalle die doodstraf oor boereverraaiers uitgespreek het en wat uitgevoer was. Gedurende Februarie 1901 is die Wes-Transvaalse gemeenskap geruk deur die teregstellings van verskeie bekendes. Jacobus Tennyson, gesiene boer, ouderling, veldkornet en later laerkommandant van die plaas Lapfontein in die Klerksdorpse distrik, het die wapen neergelê en die eed van neutraliteit afgelê. In sy hoedanigheid as laerkommandant het hy doelbewus gepoog om burgers tot oorgawe te dwing. Sy twee skoonseuns, Robert McLachlan en Henry Arends, het op kommandering ontduik en beskerming by die Britte gesoek. Ronald Boyd, 'n Skot van geboorte, het tydens aanhouding deur die boere op Wolmaranstad probeer om 'n brief uit te smokkel na die Britse bevelvoerder op Klerksdorp. In die brief versoek Boyd die Britte om die gevangenes op Wolmaranstad te kom ontset. Hendrik Matthijssen, 'n voormalige lid van die Transvaalse polisie, het gedros en by die Britte aangesluit. Hierdie 5 is deur die Wolmaranstad se krygshof aan hoogverraad skuldig bevind en ter dood veroordeel. Hulle vonnisse is deur generaals Koos de la Rey en Jan Smuts bekragtig. Hulle is buite Wolmaranstad gefusilleer. Na die oorlog is die oorskotte van die tereggesteldes op Wolmaranstad hier herbegrawe in die ou begrafplaas van Klerksdorp. Daarmee het die verdeeldheid tussen Bittereinder en Joiner voortgewoed. Die grafte is geleë hier in die Engelse gedeelte van die begrafplaas. Vir dekades lank was dit bekend as die 5 verraaiergrafte in die volksmond. Het is opvallend dat die 5 grafte teenoor die paadjie geleë is wat lei na die monument en die gedenksuil wat opgerig is vir die slagoffers van die konsentrasiekamp op Klerksdorp, slegs 40 meter verder. Al die verraaiers aan wie die doodstraf opgelê was en wat voltrek is, het voor 'n vuurpeloton gesterf. Dit het in etlike gevalle vir geslagte lank sielkundige letsels aan beide die teregstellers en die familie van die tereggesteldes gelaat. Die lede van die vuurpelotonne was meestal jong burgers van 18 en 19 jaar oud. In die dagboek van die 18-jarige Henning Viljoen beskryf hy met eerlike deernis sy onbenydenswaardige gewaarwordinge toe hy 'n lid van 'n vuurpeloton was wat 2 joiners, Van der Walt en Reiners, naby Delmas tereggestel het. Hy sê dat dit die moeilikste dae in sy lewe was. Volgens die Henning Viljoen seun het my oupa die dag toe hulle hom geblinddoek het hy hard uitgeroep en gesê hy daag die regter uit om saam met hom voor God se troon te gaan staan want hy word onregverdig geoordeel. Ronald Skikkerling beskryf die teregstelling van ene Drotsky. Na sy verhoor en skuldig bevinding op 'n klag van hoogverraad, is hy toegelaat om laaste briewe te skryf. Skikkerling beskryf dat terwyl die burgers sy graf gegrawe het hy kalm onder 'n wa gesit en aan sy moeder geskryf. Hy skryf daarin dat hy skuldig is en gereed is om te sterf. Volgens ooggetuies het Trotsky daarna sonder hulp na sy graf gestap. Maar die tragiek van die oorlog was vir die dag nog nie verby nie.
Dieselfde aand sneuwel 2 lede van die vuurpeloton, Jan Roux en Japie Enslin. Hulle het saam met generaal Benviljoen se kommando deur die blokhuislinie langs die Middelburg spoorlyn probeer breek. 'n Mens kan jou indink watter trauma daardie mense deurgegaan het. Veral die mense wat die in die vuurpelotons was. Dis hulle eie mense, klaarblyklik bekend is van hulle eie dorp, van hulle eie kommando. Hier moet hulle die persoon soos 'n hond doodskiet. Hy sterf 'n oneerbare dood en hulle moet dit hom toedien. Dit is al 'n groot skok, veral op 'n jong gemoed. Daar was gevalle waar lede van 'n vuurpeloton en veroordeeldes aan mekaar verwant was. Op 20 Desember 1901 word veldkornet Martinus Lourens belas met die fusilering van Freek de Lange. Lourens en de Lange was aangetroude familie. My man was bewus in sy kinderjare van 'n stramheid tussen die familie Lourens en die familie van Niekerk. Maar niemand het ooit daaroor iets gesê nie en niemand het ooit enige verklarings daaroor gedoen. Ons het met die 100-jarige herdenking van die oorlog het ons navorsing gedoen oor die gebeure in die Rydsgebied. En toe kom ek ons af op die rede vir die probleme in die familie. Dit het te doen gehad met de Lange. De Lange was 'n bywoner in die verliesomgewing. Hy was 'n getroude man met 6 klein kindertjies. Hy is gevang deur die Boerekommando's in Oktober 1901 en hy is van hoogverraad aangekla. Daar is gesê dat hy as gids opgetree het vir die Britse magte en hy is op daai klag is hy voor 'n kruishof gedaag, skuldig bevind en toe ter dood veroordeel. Veldkornet Lourens is toe aangesê om die reëlings te tref. Dit moes vir hom 'n ontsettende moeilike saak gewees het, weens die feit dat sy vrou, Oma Bet, sy oudste broer met de Lange sy suster Hester Alette getroud was. Dit is dus te verstaan dat die verbintenisse in die familie, die verhoudings in die familie, erg vertroebel geraak het. Die hartseer en die trauma en die oneenigheid is vererger toe die veldkornet 'n paar dae later by die slag van Groenkop sy lewe verloor het. Daar is voorbeelde gevind waar lede van die vuurpeloton tot 5-6 dekades na die gebeure nog murmureer oor die gebeure. Die burger wat aangesê is om die bevel te gee vir die vuurpeloton is so getraumatiseer dat vir die res van sy lewe hy 'n knaande behoefte gehad het om te vertel van sy ervarings by die teregstelling. Een van die groot hedendaagse filosofe, hy is onlangs oorlede, in die ouderdom van 97 jaar, Paul Ricoeur, het in die laaste tyd van sy lewe heel wat aandag aan hierdie probleem gegee. En hy praat van die siektes van herinnering. Daar's 2 siektes, te veel herinnering of te min herinnering. Te veel herinnering is as mense geobsedeer raak daarmee en dan in die syndroom verval van, in plaas van eintlik die gebeure te vertel, gewoon hulle eie reaksies op 'n traumatiese geval aanhoudend te herhaal. Dit beteken hulle kan nie die sin daarvan sien nie, hulle weet nie wat om daarmee te maak nie, en hulle sny voortdurend hulle verhoudings met ander mense in die onmiddellike omgewing en verhouding met hulle tyd af. Met ander woorde, hulle hou die kloof, die breuk wat daar is in stand. Te min herinnering is as mense dit verdring, as hulle dinge ontken. Hulle probeer eintlik ook die verlede te ontken en dit het ook 'n herhalingspatroon tot gevolg, hulle kan nie daar uitkom nie.
Ten einde die druk op die twee republieke te verlig, het verskeie kommandos die Kaapkolonie binnegeval. In 'n epiese tog het generaal Jan Smuts en sy kommando in September 1901 tot in Namakwa-land deurgedring. Die kommando is in kleiner eenhede verdeel en onder bevel van kommandant Ben Bouwer was 'n groep suid van Reinsdorp bedrywig. 'n Boer van die Piketberg-omgewing, Lambert Kulyn, het vir die Britte gespioneer en in die hoedanigheid onder valse voorwendsels by Bouwer se kommando aangesluit. Kulyn se verraad lei daartoe dat verskeie burgers sneuwel en ander gevange geneem word. In opvolgaksies fortifiseer die Britte die huis op die plaas Windhoek aan die voet van die Gifberge naby die dorp Klawer. Tydens 'n aanval slaag die boere daarin om die Britte te verdryf en Kulyn word gevange geneem. Toe hulle in die kombuis inkom, was die kachel, jy weet die oudtydse kachels, toe sit hy daarin met die hoed plat, weggekryp. En toe, hulle was eers onder die indruk, dit is nou Smitse van Deventer se manne. Maar dis die plaaseienaar jy. En toe bring hulle hom uit, maar toe kom die een, Bouwer se een van sy manskappe in. En toe roep hy die 3-letter woord uit en hy sê, my gee, dis mos Kulyn. En toe sleep hy hom uit, vat hom uit. Die mense was opgewonde, hulle was bly dat hulle die verraaier gekry het. Maar hy het hom dadelik, hy het beheer oorgeneem, kommandant Bouwer, en toe sê, neem hom na generaal Smuts. Kulyn is van spionasie aangekla en in die woonhuis op die plaas Atties verhoor. Hy het nie hoogverraad gepleeg nie, want die boeremagte het nie 'n regering in die Kaapland gehad het nie. 1. Hulle kan hom ook nie vir verraad aankla nie. Hulle moes hom aankla vir spionasie, waar Smuts die briljantheid gehad het as 'n regsgeleerde. Kom ons kla hom aan vir spionasie op ons. Ons het manne verloor, daar is manne geskiet deur sy verraad, daar is manne gevange geneem van deur sy verraad. So ons kan hom daarvoor aankla, wat toe gebeur het. Hy het skuld beken en is ter dood veroordeel. En hy het van sy kop afgeraak. Hy wat Kulyn is, hy het gesoebat, hy het neergeval en gesoebat. Maar as jy gaan kyk, werklik Smuts het hom met strak oë aangekyk. Jy's 'n verraaier, jy moet weggeneem word. Hy het niks met hom verder gepraat nie. Hy het hom uitgevat en Dominee Skriel kon hom, wat nou die Abraham Kriel te huis later vernoem is, die ouwe, het hom kalmeer en vir hom gesê, man, dink sy woorde, ek het ook sy boek aangehaal wat hy vir hom gesê het, dink aan die 2 moordenaars wat saam met Christus gekruisig is, en vat jou sonde soos 'n man, jy kan in die kruis kan jy nog, voor die kruis kan jy nog in die hemel kom. Generaal Smuts het die vonnis bekragtig en Kulyn is op 25 Februarie 1902 langs die Wiedou rivier tereggestel en daar begrawe. Kulyn is die enigste Afrikaner, ek sal hom as Afrikaner, wat as 'n spioen geskiet is aan Kaapland. Die teregstelling van Kulyn het verrykende reperkusies in Afrikanerpolitiek gehad. Daar is 'n direkte parallel getrek tussen die teregstelling van Kulyn in 1902 en die teregstelling van Jopie Fourie tydens die rebellie in 1914. Generaal Smuts is daarvan beskuldig dat hy 'n handomkeer gemaak het. Kulyn is tereggestel omdat hy die boeresaak verloon het. As minister van Justisie het generaal Smuts toegelaat dat Jopie Fourie in 1914 tereggestel word omdat hy die Afrikanersaak gesteun het. Trouwens, generaal Smuts is tot die einde van sy politieke loopbaan uit sekere Afrikanergeleedere daarvan beskuldig dat hy die Afrikanersaak met die teregstelling van Jopie Fourie versaak het. Joiners het op verskeie maniere die boere se oorlogspoging ondermyn. Sogenaamde vredesgesante, soos Meyer de Kok, is in Oos-Transvaal gevange geneem toe hy met Britse aanmoediging probeer het om burgers te oortuig om oor te gee. Hy is na 'n verhoor aan hoogverraad skuldig bevind en noord van Dalstroom tereggestel. Ironies het die Republikeinse landdros Gideon Joubert, wat de Kok die doodstraf opgelê het, later in die oorlog die volkome manteldraaier geword deur ook na die Britte oor te loop.
In die Vrystaat is 'n vredesgesant Johannes Morgendaal deur generaal Vroneman op bevel van generaal Christian de Wet se muur geskiet. Morgendaal het tydens sy gevangenskap by die boere bevele verontagsaam en het hom verset. Met se mure teregstellings word bedoel fusilerings wat plaasgevind het nadat die afvalliges onder die burgers se beheer beland het, maar nie onderwerp was aan 'n verhoor deur 'n bevoegde krygshof in terme van die krygswet nie, en of die teregstelling nie plaasgevind het ooreenkomstig die republikeinse militêre wette nie. Een van etlike Semure teregstellings was die van Hermanus Knipschild van die distrik Vicksburg, wat in Augustus 1900 die wapen neergelê en by die Britse magte aangesluit het. As bevelvoerder van 'n swart kommando terroriseer hy vroue en kinders op plase. Hy word in November 1900 deur die boeremagte gevang en veldkornet Ewert van die Kerk kry opdrag om hom na Vicksburg te neem om daar verhoor te word. Van die Kerk besluit egter om Knipschild se muur tereg te stel, omdat, so het hy geglo, hy in elk geval die doodstraf sou kry. Die teregstelling vind plaas op die rand ten weste van Voorriesburg. Hier het later jare 'n swart woonbuurt ontwikkel. Terwyl die Semure teregstellings onwetlik was en nie moreel regverdigbaar was nie, moet dit gesien word teen die agtergrond van die brutaliteit van die oorlog. In die abnormale omstandighede van 'n oorlog kon individuele burgers hul skuldig gemaak het in onbeheerste oomblikke van emosie of op die ingewing van die oomblik aan Semure teregstellings. George Mousley het saam met sy broers naby die teenswoordige Clarence in die skilderagtige brandwaterkom geboer. Die Mousleys was Engelssprekend, maar met die uitbreek van die oorlog was hulle almal stemgeregtigde burgers van die Republiek van die Oranje Vrystaat. George Mousley is opgekommandeer en was belas met die bewaking van die Basotho-landgrens. Vanaf Mei 1900 het hy van sy kommando afgedros en die Britse oorlogspoging begin ondersteun. Hy is uiteindelik onder leiding van generaal Roy Magiel Prinsloo gevange geneem en is op Vicksburg in die tronk aangehou. Mousley word van hoogverraad aangekla en op 17 November 1900 deur 'n krygshof verhoor. Hy word skuldig bevind en dieselfde dag op uiters omstrede wyse buite die dorp doodgeskiet. George Mousley was nie ingelig wat die vonnis was nie, en hy is heeltemal teenstrydig met die republikeinse krygsreg van agter in die rug geskiet. Sy vrou het die indrukwekkende grafsteen laat oprig. Die inskripsie getuig van die tragiese nagevolge van verraad, die laakbare wyse waarop die teregstelling uitgevoer was en die nalatenskap van onverwerkte trauma en verdeeldheid. Uiteindelik kon die betrokkenes van beide kante in die Mousley teregstelling nie met eer na die gebeure terugkyk nie. Daar was geen helde nie. As gevolg van die doelbewuste verswyging van die onderwerp, sal die werklike getal verraaiers wat hulle dood voor 'n vuurpeloton tegemoet gegaan het, waarskynlik nooit vasgestel kan word nie. By die notules van die verraaiersake wat in die argiewe bewaar gebly het, is dit duidelik dat aanvaarde regsbeginsels nagevolg is. Die afleiding wat uit die notules en ander hofstukke wat in die argiewe bewaar gebly het, gemaak kan word, is dat die boerekrygshowe, die materiële reg, wat gebaseer was op die Romeins-Hollandse reg, 'n regstelsel wat oor honderde jare beproef is, 'n gesofistikeerde regstelsel, sowel as die prosesreg, noukeurig probeer navolg het. Die kruisraadverrigtinge het geskied op die grondslag dat daar veral aan die begin van die oorlog baie deeglik gelet is op die vereistes wat tydens sulke verhore van toepassing sou wees. Dit bly 'n merkwaardige feit dat in baie van die gevalle selfs die dokumentasie en gedeeltes van notules wat by sulke kruisrade gehou is, nog vir ons behoue gebly het. Dit toon bo enige twyfel dat die verrigtinge van kruisrade met groot erns beheen is, dat hierdie geleenthede nie ontaard het in boendehowe, waar mense na willekeur
aangekla is, beskuldig is, skuldig bevind is, tereggestel is, sonder dat daar 'n sensitiwiteit vir regverdigheid was nie. Ons sou kon sê dat daar deurentyd die bedoeling en die oogmerk was en die besef dat hierdie traumatiese geleenthede was waar minstens reg en geregtigheid moes geskied. Die teregstellings en detailaspekte van die verraaier-verskynsel is vandag miskien vergete, maar dit beteken nie dat dit onder sommige Afrikaners steeds sterk emosies kan wakker maak nie. Die teleurstelling, die skok, die wrevel, die haat, wat mense in hulle hart gedra het oor die gevolge van verraad, loop in ons volkslewe wyd. By die vrouens en die kinders in die kampe, by die boere op Komando, wat gevang is, deur die pleging van verraad, mense wie se lewens verwoes is as gevolg van die feit dat hulle aan die vyand uitgelewer is, mense wie hulle eiendom verloor het as gevolg van konkel met die vyand, mense wat met die vyand geheel het en agterna verryk is daardeur, mense wat na die oorlog finansiële beloning ontvang het, wat eiendomme gekry het omdat hulle hierdie inligting aan die Britte oorgedra het, mense wat in rietbosse geskuil het en in plantasies en so dopgehou het hoe die boerevrou en boeremans beweeg, om hulle uiteindelik aan die Britte te verklap, het 'n permanente letsel in ons volkslewe gelaat, wat tot vandag toe, langs politieke lyne, langs sosiale lyne, langs kerklike lyne, maar veral ook tussen gesinne, verwydering en haat tot gevolg gehad het. Daar was baie haat teenoor die mense wat as joiners beskou was. En daar was maar 'n stryd om hom hier in Lintie te kon begrawe. Hier waar hy gewoon het en hier waar hy veldslae gedoen het vir sy volk. Hulle het regtig eintlik, soos ek my pa my vertel het en soos wat ek dit verstaan het, wou hulle hom eintlik nie regtig eers begrawe het nie. Die mense praat nog baie oor die nalatenskap van die joiners in hierdie omgewing in die suide van Heidelbergse stryk van die Ou Transvaal. Dit is nie 'n ding wat verlore gaan nie. Dit word oorgedra van geslag tot geslag en ons is nog baie bewus van wat in die oorlog gebeur het en die skade wat hulle aan boerekant gedoen het. Ek dink nie dit maak vandag so saak nie, maar as jy regtig in die Afrikaners geskiedenis kyk en hoe ons vandag optree, dan is daar baie keer nog 'n kloof. En dit is baie interessant hoe dat mense dit nog net so heftig en so hewig soos ek vermoed na die oorlog pertinente standpunte het waar 'n boer byvoorbeeld die mas opkom nie, sou hulle sê ja, ons weet die wiel het gedraai, oupa was 'n joiner gewees. Boere wat baie welvarend is, baie welvarender as wat die res is, sal hulle sê, hulle is verryk in die Anglo-Boereoorlog as gevolg van die feit dat hulle joiners is en hulle ry nog steeds die golf. So dis 'n kwessie wat na 110 jaar nog nie gaan lê het nie. En baie keer nog baie skerp in gesprekke en onder ons tussen mense geopper word. Die trauma van verraad gedurende die oorlog het 'n langdurige uitwerking op 'n persoonlike vlak gehad, wat uiteindelik 'n uitwerking op die Afrikaner se politieke ontwikkeling in die 20ste eeu gelaat het. Emosies soos woede, selfbejammering, skuld, skaamte, moet 'n uitlaatklep kry vir die individu. En waar dit gebeur is in die onmiddellike gesinskring, in die familiekring, jou sosiale kring, in die politiek, kultuur en in die godsdiens. En daar vanweë hierdie wantrouigheid wat onder Afrikaners ontwikkel het deur die oorlog, het jy dit oorgedra ook tot die gewone verhoudinge toe. Sodra jy vermoed het
iemand is dalk nie met jou in 'n bepaalde saak nie, dan jy maklik gegryp na 'n term wat baie effektief aangewend was van tevore. Jy noem iemand 'n joiner, 'n henshopper, om ten minste te kenne gee, as hy nie 'n verraaier is nie, is hy afvallig van een of ander saak wat vir jou van belang is. En daardie ding het in die Afrikaner wêreld baie gegroei en gemaak dat daar groot onverdraagsaamheid onderling was, en soos ek van tevore gesê het, ook onverdraagsaamheid ten opsigte van enige ander idee wat die volksideaal van eenheid sou kon bedreig. En verraad is toegesien as samewerking of saamstem met 'n vreemde idee of 'n vreemde gemeenskap. Dat was maar altyd die Engelse, dat was maar altyd die Britte, en dan van die Britte af het dit die buitewêreld geword. Die was altyd daar. En dit het gelei tot 'n soort laartrek mentaliteit, dat die Afrikaner hom uiteindelik heeltemal begin afsonder het van die wêreld. Baie wantrouig geraak het oor wat van buite die landsgrense kom. En ja, die woord volksvreemd is die gevolg daarvan. Mens is nie volksvreemd nie. En jy moet sorg dat jy jou mense altyd agter jou het. Die idee van leierskap onder die Afrikaner, dat jy nooit te ver voor die mense moet wees nie, want dan gaan hulle jou verwerp. Van Wyk Louw se loyale verset was juis ook 'n poging om dit te verwerk, om aan te toon hoe dat kritiek nodig is. Maar uiteindelik is kritiek verlang tot omtrent aan die einde van die 70er jare baie gou afgemaak met die woord verraad. Dit het alles daartoe bygedra dat die Afrikaner algaande inklusief geword het wanneer politieke vraagstukke gehanteer moes word. Myns insiens kan 'n mens dus nie die geskiedenis van Suid-Afrika in die loop van die 20ste eeu begryp sonder dat 'n mens kennis en insig het van dit wat tydens die Anglo-Boereoorlog gebeur het, insluitende die verskynsel van verraad en alles wat daarmee gepaard gaan. Die gevolge van hierdie gebeure het inderdaad 'n ongelooflik belangrike invloed uitgeoefen op die siege van die Afrikaner, maar ook op die politieke gebeure, nie net in die jare 20 en 30 nie, maar miskien selfs in 1940 en daarna. In welke mate die gevolge daarvan selfs vandag nog, al is dit dan onbewustelik, 'n bepaalde effek het op die geskiedenis van Suid-Afrika. Terwyl die herdenking van die ander fasette van die oorlog 'n onbewuslike poging van die Afrikaner was om die trauma van die oorlog te verwerk, was dit nooit die geval met die verraaier verskynsel nie. Geen groep Afrikaners het werklik ooit gepoog om die trauma van die verraad te verwerk nie. Dit is eerder vermy of selfs doelbewus verswyg. Daardie trauma is in sy rouvorm saamgedra. Die verskynsel van verraad kom onder alle volke voor, deur alle eeue heen. Ook die Afrikaner het nie daaraan ontkom nie. Boervolk. Kyk wat het van die wêreld geword. Mense hardloop verder van die waarheid af, verder van God af. En elke dag raak die donker swaarder oor die land. Maar die skrif het lank terug reeds gepraat.